Ons het nou die afgelope paar weke gesels oor hoe ons die Ou en die Nuwe Testament moet sien en moet lees, die hele samehang en konteks daarvan, hoe die Ou Testament heenwys of eintlik oorgaan na die blom in Christus of die klimaks in Christus. Die vraag wat dan hier uitvloei, is die wet van die Here. Hoe moet ons met die wet van die Here omgaan? Hoe moet ons daaraan voldoen, as ons ook sê, sonde is om die wet van die Here te oortree, om die doel te mis, maar watter van die Ou Testamentiese wette? Moet ons alles onderhou? Moet ons 'n deel daarvan onderhou? En hoe werk dit, dat ons as gereformeerdes kan sê, ons is ernstig oor die nakom van die wet van die Here, maar dan is daar sekere Ou Testamentiese wette wat ons glo, ons nie hoef na te kom. Ja, ons onderskei in die teologie basies tussen verskillende aspekte van die Here se wet. En dit is die morele aspek, die siviele aspek en die seremoniele aspek. Nou dit kan lei tot 'n baie teologiese gesprek of 'n baie hoë en 'n akademiese gesprek, maar om dit baie eenvoudig te stel, die morele wet kan mens beskryf as, dit is wat, as dit sou oortree word, die karakter van God sou skend. Met ander woorde, dat as God so wet sou verander, sê nou maar van die Ou na die Nuwe Testament toe, dan sou dit sy eie karakter skend. Met ander woorde, dit staan onveranderlik vas. God kan nie sy eie karakter skend nie. So die morele wet is dit wat reg en verkeerd is. En elke enkele wet, siviel, seremonieel, het 'n morele onderbou. Daar is 'n morele basis en 'n grondslag agter elke enkele wet wat in die Ou Testament staan, in Levitikus en Numeri en al die Deuteronomium, al die wettekste wat ons kry, het 'n morele onderbou. Maar dan is daar daarbo-op die ander soorte wette, soos die siviele wet, dit is met ander woorde die wette oor hoe die samelewing regeer moet word, en dan is daar die seremoniele wet wat weer te doen het met die godsdiens. Die rede hoekom ons onderskei tussen hierdie wette, is dat wanneer ons in die Nuwe Testament kom, dan gaan die seremoniele wet verskil van die Ou Testament, en die siviele wet gaan verskil van die Ou Testament. En die rede daarvoor is dat ons is nie Israel nie. Ons is die nuwe geestelike Israel. Maar die verskil tussen Ou en Nuwe Testament, of as mens dit so wil stel, tussen die Ou en die Nuwe Verbond, is basies dit, dat in die Ou Testament was die geloofsgemeenskap en die volk dieselfde ding. Israel was God se volk, dit is Israel wat seremoniele wette ontvang het, oor hoe hulle godsdiens beoefen moet word, en dis Israel wat siviele wette ontvang het, oor hoe hulle moet regeer. Maar nou in die post-Nuwe Testamentiese tyd, kry jy natuurlik die situasie, waar enige gegewe volk, want die evangelie word verkondig aan alle volke, stamme, tale en nasies, en uit elke volk uit kan mense tot geloof kom. En daardie gelowiges word nou deel van hierdie geestelike koninkryk van Christus, hulle is gelowiges, hulle is die volk van God, maar hulle bestaan ook nog in 'n bepaalde volk. 'n Griek is nog steeds 'n Griek, en 'n Jood is nog steeds 'n Jood, en 'n Afrikaner is nog steeds 'n Afrikaner. Maar alle Afrikaners is nie gelowiges nie. So die geloofsgemeenskap en die volk is nie dieselfde ding nie. So daar gaan nou verskillende reëls geld. Om dit prakties te maak, kan 'n mens verwys na al die verskillende oortredings in die Ou Testament waarvoor mens gestenig was. Wat ons natuurlik nie meer doen nie. Die rede daarvoor is eenvoudig. Die morele wet staan steeds. Dit is nog steeds verkeerd om die Here se naam uitelik te gebruik. Dit is nog steeds verkeerd om ongehoorsaam te wees, disrespectful teenoor jou ouers. Maar jy word nie meer met klippe daarvoor doodgegooi nie, want ons kan iemand excommunikeer, ons kan iemand ban uit die geloofsgemeenskap uit, terwyl hy nog deel bly van die volk. By Israel was dit nie moontlik nie. As jy uit die geloofsgemeenskap uit, moes jy uit die volk uit. Daarom moes iemand verwyder word onder sy volksgenote uit wanneer hy hierdie goed oortree het. Anders sit jy in die volk en jy verlei nie net 'n deel van die volk nie, maar jy verlei die hele geloofsgemeenskap tot sonde. En daarom verskil dit, so die seremoniele godsdienstige wette, met ander woorde, wat ons in die Ou Testament kry, soos die dieetwette van Levitikus 11, dit hoef ons nie meer na te kom nie. Wat is die beginsel daarvan? Is heiligheid. Dit sê Levitikus 11 duidelik vir ons. Heiligheid streef ons nog steeds na. Maar die volk en die geloofsgemeenskap is nie dieselfde ding nie. En dan natuurlik het ons as gelowiges die wet op die hart. Dan as gelowiges is ons volwasse
Ons het die volle openbaring van God in die Bybel ontvang en ons kan verstaan dat dit nie meer gaan oor die fisiese nakom van daai wette nie, maar dat dit gaan oor die gesindheid en dat ons heilig is nie in dit wat in die mond ingaan, in die kos wat ons eet nie, maar dit wat daar uitgaan in die manier hoe ons optree en praat en dink en doen. So ook sal die siviele wette verander. Die siviele wette is gegrond op dieselfde beginsel. Die wet, die volk in die geloofsgemeenskap is dieselfde ding. Dit is nie meer nie. So, ons het 'n kerk onder Afrikaners, maar alle Afrikaners kan nie gedwing word om te voldoen aan die reëls van ons kerk nie. So ons godsdienstige wette verskil. Ons het ook 'n volk, maar almal in die volk is nie gelowiges nie. En so kan ons nie die siviele wette wat ons vir ons volk opstel, kan nie noodwendig dieselfde siviele wette wees as wat dit in 'n teokrasie sou wees nie. Ek wil opvolg met 'n vraag. As 'n mens sou die vraag vra, moet 'n Afrikaner volk, as hoe meer hy volgens die wil van die Here leef, net so ook 'n Zulu volk wat meer en meer na die wil van die Here leef, sou 'n mens nie kon sê dat die aard van die siviele wette met tyd meer en meer sal ooreenstem nie. Dit sal outomaties, as jy 'n geloofsgemeenskap, as jy 'n volk en 'n volksregering sou wou inrig volgens die wet en die voorskrifte van die Here, sal dit al hoe meer neig na hoe die wette van die Ou Testament gelyk het noodwendig. Wat wel ook waar is dit sal nooit volkome dieselfde wees nie. Want selfs in enige staat wat Christelik wil wees, weet ons ook dat geloof gewek word deur die werking van die Heilige Gees. Met ander woorde, jy moet ruimte laat daarvoor dat almal in jou gemeenskap of in jou staat of wat ook al jy tot stand bring, nie noodwendig uitverkorenes is nie. Dat almal nie noodwendig gelowiges sal wees nie. En daarom sal jou wette nie 'n teokratiese wetstelsel, siviele wetstelsel wees, soos wat dit in die Ou Testament was nie. Sal nooit presies dieselfde wees as in die Ou Testament nie, maar dit sal al hoe nader beweeg daaraan. Maar kan 'n mens dan sê dat die uitstorting van die Heilige Gees, die vervulling van die wet deur Christus, die daarna die uitstorting van die Heilige Gees en die werking van die Heilige Gees onder die geloofsgemeenskap, wat as 'n mens mooi daarna kyk, anders is as in die Ou Testamentiese tyd, dat die siviele wette daarom ruimte gee vir die werking van die Heilige Gees. Dis nie met dwang nie, dit is met die oortuiging van die Heilige Gees. Ja, en met die verstaan dat gelowiges die wet van die Here wil hou as 'n reël van dankbaarheid en as 'n tugmeester na Christus en as 'n kenbron van jou sonde. As jy dit voor oë, wat die doel van die wet is, en dit was nog altyd die doel van die wet. Die wet was nie anders, as ons praat veral van die morele wet, was nie anders in die Ou Testament as in die Nuwe Testament nie, hoewel daar baie mense is wat onder daardie wanindruk leef. Maar as jy verstaan dat dit die doel van die wet is, dan laat dit outomaties daai ruimte.